Goeiemôre en baie welkom weer by Immanuel Woordskool. Weer eens 'n voorreg en 'n groot lekkerte om by die kerk te wees. Verlede Sondag het Ines vir ons uit Psalm gelees, Psalm 66 nie, en toe gaan kyk ek gou wat staan in die Psalms. Psalm 63 vers 4 en 5. Want u goedertierenheid is beter as die lewe. My lippe moet u prys, so sal ek u prys my lewe lank, in u naam my hande ophef. Hoe antwoord ek op God se liefde vir my? Getuig die manier waarop ek dinge doen, daarvan dat ek 'n innige gemeenskap met die Here het. Pastoor sê so baie dit vir ons, dit wat in ons lewe. My lewe sal ook 'n loflied tot eer van God wees, selfs gedurende die tyd wanneer omstandighede negatief is. Dan sal ek dit soos 'n psalmdigter regkry, om lof aan God vir my 'n lewenswyse word. Hemelvader, ek loof U vir U alles insluitende liefde vir my. Maak dit vir my moontlik om met my lewe op U liefde te antwoord. Amen.
Ons loof U, ons prys U naam. Here, wat een voorreg om te weet, U is die God wat een pad deur een rooi see maak. U is die Here wat in staat is om die berg een gelykte te maak. En Here, waar het onmoontlik is voor ons dat daar een uitkomst gesien kan word, daar maak jy een weg. En ons dankie vanmorgen dat U is die weg, U is die waarheid, en U is die lewe. En ek dank U vanmôre, Vader, dat ons by U uitgekom het, as gevolg van die deur Jesus wat vir ons oopgegaan het. En ons gee vir U al die eer daarvoor. Amen en amen. Prys die Here. Dit was nou, ek kan maar sit, dit was nou so lekker om te kan sing vanmôre, ek kan sien wat ek moet sing. So prys die Here. Dit was nou, baie dankie Tannie Katrien, dit is een groot geskenk vir die manne wat met die muziek werk, wat baie keer in hulle sang, jy weet, een muzikant of een voorsanger is iemand wat jy moet lei in aanbidding. Maar weet jy, baie keer word jy deur die gees weggevoer en dan moet jy hulpmiddels hê. Want dan, jy wil met God praat, maar jy moet ook onthou wat moet jy sing. En dit, dit raak baie keer moeilik vir die musikante, want ons verwag, hulle moet in die gees bedien, maar hy mag nie in die gees gaan, want dan vergeet hy wat hy moet sing.
So dit raak moeilik. Dit raak maar, dis soos iemand wat 'n bietjie musiek kan speel, en hy weet wat die noot is waarmee hy moet begin, maar hy weet, as hy nou baie dom is, dan weet hy nooit wanneer om oor te slaan nie, en hy weet nie na wat noot toe nie. So ons het, in die vroeër jaar het ons die koortjies op die skerm gegooi, op die transparant, wat ons, dan het ons daar gewys, nou speel jy op F, en dan slaan jy oor na daan toe, en dan slaan jy daar oor na daan toe. Dis vir ons soos ek, wat nou nie weet wanneer om oor te slaan nie. Maar ja, hulpmiddels is nodig, en dis waarvoor God het daar gestel het. En dit maak dit net soveel makkeliker. Amen, prys die Here. Ek wil vanmôre graag hierdie versie gebruik as my boodskap vanmôre. En ek gaan vra dat, terwyl ons dit in die Afrikaans lees, dat innis dit vir ons op die skerm gooi, dat ons, ek wil vanmôre graag iets net uitwys, waarom dit noodsaaklik is, dat 'n mens net 'n bietjie van 'n ander vertaling af, 'n bietjie ondersoek moet doen en kyk, en dan hoor wat die Gees van God in jou binneste sê. Want partykeer is iets reguit geskryf, en partykeer is daar iets geskryf met wat die skrywer in gedagte gehad het, wat die Gees van God vir hom gesê het, wat hy, maar hy kan nie eintlik die diepte, want hoe gaan jy die diepte van God in woorde neerlê? En dan kom 'n vertaler wat nie dieselfde geestelike vlak het, as ek het so kan stel nie, en hy sit woorde in wat nie die diep geestelike betekenis het nie. Amen, so, gooi dit vir ons daar op die skerm en dan lees ons gou in die Afrikaans wat hy sê. Hy sê in 1 Korintiërs 15 vers 34. Wees nugter op die regte manier en sondig nie. Want sommige het geen kennis van God nie. Ek sê dit tot julle beskaming. Nou as ek kyk na wat op die bord staan, die Afrikaans sê wees nugter op die regte manier. Maar die Engels sê awake to righteousness. As ek nie die konteks van daardie, kom ons sê hoofstuk 15 verstaan waaroor dit gaan nie, sal ek nooit by awake to righteousness uitgekom het nie. Ek sou gekom het by wees nugter op die regte manier. En ek sou die boodskap gemis het. Want jy sien daar's 'n verskil om te wees nugter op die regte manier. Maar as ek verstaan wat Paulus wil sê, dat ons moet ontwaak tot geregtigheid, dan kan nugter op die regte manier pas, as ek weet wat hy wil sê. Maar daar's 'n geweldige groot verskil tussen wees nugter op die regte manier en ontwaak tot geregtigheid. Dis 'n groot verskil. En as ek wil nugter wees op die regte manier, dan gaan dit die klem verskuif na, ek moet iets doen om iets te kan bereik. Terwyl as ek dit sê ontwaak tot geregtigheid, dan sê dit vir my, ek moet wakker word oor iets wat God gedoen het. Ek moet wakker word oor iets wat God gedoen het. Ek moet beginne snap en insien wat God gedoen het. En dan kan ek sê, nou verstaan ek en nou kan ek nugter wees op die regte manier. Nou kan ek dit verstaan. Maar ek wil graag, mag ek weer 'n prentjie teken soos verlede week? Toe ek dit sien, toe kom 'n berg by my op. 'n Berg by my op. En ek sien mense aan hierdie kant staan. Maar ek sien, as jy na die berg toe so kyk, dan sien jy net die ligstrale wat so effens beginne deurbreek. My kuns is nou nie so baie goed nie. Ek sien net die dag wil die lig wil net so deurbreek. Nou moet ons besef dat die lig aan die ander kant van die berg is lig.
Maar hierdie kant van die berg is het donker. En toe ek dit sien, toe kan ek achterkom wat die Heere vir my wil sê, ontwaak tot gerechtigheid. Word wakker aangaande gerechtigheid. En weet jy, toe ek dit sien, toe kom daar een geweldige klomp hoeveelheid skrifte by my op. Wat sê, jylle is die stad op die berg. Jylle is die lig van die wereld. Word wakker tot gerechtigheid, steek jou lampie op, sodat jou liggie kan skyn. Dis dit dinge wat by my opgekom het, terwyl ek daar die, ek wil nie sê gesig nie, maar terwyl ek dit in my geest is, sien, kom hierdie goed by my op, en onmiddellik maak ontwaak tot gerechtigheid vir my geweldig baie sin. Nou ek wil graag hê ons moet verstaan waaroor die geregtigheid gaan, in die eerste plek. As een mens geregtigheid wil gebruik, dan moet jy een standaard hê waaroor jy geregtigheid mee kan teenoor meet. Jy moet een standaard hê. Nou, as ek die standaard kan gebruik, as kies dat ek nou die Here in so'n prentjie wil indruk, dan is God die regverdige en hy is die geregtigde. Dan is hy die regverdig, dan is hy die een wat regverdig is. En hy is die standaard, dan is God die standaard wat een mens gebruik. En ek kan nou sien, en ek kan voel in my gees, dat mense wil beginne meet. Nou, as ek moet ontwaak tot gerechtigheid, en hy is die regverdige, dan staan ek, teenoor God. Hy is die standaard van wat het is, en ek is die een wat gemeet word aan gerechtigheid. Nou hy sê, ontwaak tot gerechtigheid. Ne? Awake to righteousness. My gerechtigheid, wat ek besit, is wat God sien, wanneer hy na my kyk. As gevolg van my gehoorsaamheid, toe ek oor die kruis, of toe ek die bloed van Jesus Christus aanvaar het, toe ek Godse gerechtigheid aanvaar het, is dit wat God in my sien, is dit waarvoor hy die prijs betaal het. En hy die prijs betaal vir my, En as kinders van die Here steek ons vas net by daai ding. Christus het die prijs vir sonde betaal. En ons steek daar vas. Dit is waar. Hy het die prijs vir sonde betaal. Maar hy het ook die prijs betaal, sodat ek 'n erfgenaam van God kan wees, 'n erfgenaam van God. Nie dit wat God beskikbaar stel nie, 'n erfgenaam van God, en 'n mede erfgenaam saam met Christus Jesus. Nou as ek na geregtigheid van God kyk, geregtigheid sê, dat wanneer God iemand geregverdig of regverdig verklaar het, dan staan hy in 'n posisie, dat as God na hom kyk, dan vergelyk hy hom met homself. En ons weet in hierdie gemeente, dat geregtigheid beteken, dat ek is vry, ek is onskuldig, en God het my heilig verklaar.
So wanneer ek, of wanneer die woord van die Here praat oor geregtigheid, dan is dit die positie waarin jy geplaas is as gevolg van die bloed van Jesus Christus, en God sien jou as daar die standaard. En dit is die heeltyd, ek wil amper sê, die smeking van die Gees van God in ons binneste, om te sê, begryp wat jou posisie is, en kom op in jou posisie in jou gees. Begryp wat jou posisie is, begryp waarvoor ek die prys betaal het, en kom dan in jou posisie waarin ek jou geplaas het. Jy gaan vir my sê, Willem, dit is nie die waarheid nie. Hebreërs 6 vers 1 sê, ons kan nie bly by die begin van die evangelie aangaande Christus nie. Van die bekering uit dooie werke, van die leer, van die doop, van die handoplegging nie. Hy sê, dit sal ons doen as God het toelaat. So, God sy hele reddingsplan en sy hele inwerking met die mens, was hierdie net die beginpunt. Die voortdurende groei met God is dit. Sodat ek in my posisie as kind van God sal instap, inbeweeg en besef wat dit is. Ek moet in dit instap en ek moet inbeweeg en besef wat dit is. En daarom sê, ontwaak tot geregtigheid. Kan ek die versie verder lees? And sin not. Wees nuchter op die regte manier en sondig nie. En sondig nie. Maar Here, U het dan die prys vir sonde betaal. Hy sê, luister, for some have not the knowledge of God. Met ander woorde, mense het nie die kennis aangaande God. En die kennis wat God beskikbaar gestel het aangaande geregtigheid nie. So kan ek die skrif, of kan ek die tekst na die verkeerde kant, of van die achterkant na voren toe lees? Met ander woorde, as ek nie verstaan die kennis van God aangaande geregtigheid nie, is sonde deel van my lewe. As ek die geregtigheid van God nie deel van my lewe wil maak nie, dan sondig ek teenoor God. Die geregtigheid van God is dat Christus het in sy bloed die prys betaal vir my geregtigheid. Ek gaan nou daarby kom. Dat Christus het die prys betaal vir my geregtigheid. Dit wil sê dat as ek die geregtigheid wat God vir my gegee het nie aanvaar nie, dan maak ek die bloed van Christus ongeldig. Maak dit sin? Ek sê dit nie as 'n veroordeling nie. Ek sê vanmôre dat God wil hê ons moet opstaan in die geregtigheid wat God vir ons gemaak het. Want die dag is besig om deur te breek. Alright? Die dag is besig om deur te breek en God wil hê die môre ster van die lig moet in jou hart opgaan. Hoor jy wat ek sê? Sodat jy die lig van die dag en die môre ster kan wees, sodat jy werklik die stad op die berg kan wees, sodat jy werklik die lig van die wêreld kan word en dat jy werklik deur God bemagtig is om jou lamp op te steek. Dat jou vlam kan brand vir God. En weet jy, hierdie vlam sal nooit uitbrand nie.
Ek is nie soos die dwaase en die verstandige maagde wat wag vir die koms van die bruidegom nie. Die olie in my lamp is die gees wat ek van God ontvang het wat binne in my brand. En daardie olie wat ek van die boom ontvang het, kan nooit ledig word nie. Die vuur van die olie is 'n konstante vlam wat in my as in die houer, kom ons noem dit maar die wat noem 'n mens nou die ding waarin die lampolie lê. Die kandelaar bly vol want die stroom is aanhoudend. Dit is onophoudend, dit bly net voortgaan. En daarom sê die Here, as ons geregtigheid verstaan, dan sal die dag deurbreek. En jy sal die stad op die berg begin raak waaruit die lig tevoorskyn kom vir hulle wat in donker staan. En nou sê hy om die mens gaan ten gronde weens gebrek aan kennis. Party het nie die kennis nie. En omdat hulle die kennis verwerp, moet God hulle een kant toe skuif. So God wil vanmôre sê, jou tyd om jou lig te laat skyn het aangebreek. Die dag vir jou is besig om te breek. Die môre ster moet in jou hart opgaan. En as jy hierdie geregtigheid verstaan, maar nie wil aanvaar nie, moet ek jou een kant toe skuif. Oké, verstaan ons dit? Is dit duidelik? Het ek het, so hy sê, ontwaak tot geregtigheid. Word wakker tot geregtigheid. Want ek het jou geregverdig gemaak as gevolg van die bloed van Jesus Christus. En die enigste regverdige is die Skepper van hemel en aarde. En hy sien jou uit sy eie oog gelykstaande aan die geregtigheid wat hy het. Hoe kan dit so waar wees? Is dit so waar? Ja. Wat sê 2 Korintiërs? Hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word die geregtigheid van God in hom. So ek is 'n erfgenaam van alles wat God ooit in die gees kan aanbied en alles wat hy kan is, en ek het 'n mede-erfgenaam geraak saam met Christus Jesus. Amen. So ons het 'n posisie, as ek dit sê, dan sê ek so baie dinge, ons het 'n posisie waarin ons staan, en hierdie posisie teenoor God sê, wie kan ek beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? Hy sê, ek kyk na jou, asof ek my eie geregtigheid raak sien, en nou vraag ek jou, wie sal 'n beskuldiging teen jou inbring, wanneer ek jou as regverdig sien, en regverdig verklaar het, en die prys vir jou betaal het, wie kan dan 'n beskuldiging teen jou inbring? Behalwe hy, wat nie die geregtigheid wil aanvaar nie. Of verstaan nie. Wat het verstaan, maar nie wil hê nie. Wat het, kom ons sê, verwerp. Kom ons gaan goed daar na Hebreërs toe. Hebreërs hoofstuk 6. So, en dit is hoekom dit noodsaaklik is, dat ons kennis moet hê aangaande geregtigheid. Dit is noodsaaklik dat ons besef wat geregtigheid beteken en dat ons die kennis daarvan besef en dit deel van ons lewe maak. En opstaan dan in daardie geregtigheid wat hy vir ons gegee het. En dan beginne as ligdraers vir God wees. Ek weet ek het hierdie laaste 4 weke
het ek baie diep ingegaan, en ek besef dit. Maar weet jy wat, jy moet ook besef dat, as hier die dinge beginne by jou posvat, die skepping gaan beginne protesteer. Dit is net so, want die skepping moet probeer keer, hy wat God nie goed gesind is nie, moet probeer keer, want anders te gaan die liggaam oorweldig. En dinge gaan beginne plaasvind, en dinge gebeur, ons, maar aan die einde van die dag, is hy wat in ons is, groter as hy wat in die wereld is. En die dinge moet verander. Ten goede, as gevolg van die morester, wat in my hart opgaan, en ek die lig van God uitstraal, en ek soos een stad op een berg kan wees, wat nie weggesteek kan word nie, kan nie weggesteek word. Julle het nie gekom by 'n tas, julle het nie gekom by 'n tasbare berg, wat rook, en die donder weerslaan, en die mense is te bang om aan die berg te raak nie. Nee, julle het gekom by die berg Sion. Die stad van God, die heilige Jerusalem, julle het daarby gekom. En ons moet die lig van daai stad uitdra en dit wees. Hebreërs 6 vers 11 sê, maar ons verlang, dat elkeen van julle, dieselfde ywer mag toon, om te kom tot die volkome sekerheid van die hoop, tot die einde toe. Sodat julle nie traag word nie, maar navolgers van hulle, wat deur geloof en langmoedigheid, erfgename van die belofte is. Nie saam word nie, is. En dan gaan hy, oor die, gaan hy aan met mense wat in die geloof gewerk het en so. As die dag vir jou breek, moet jy weet, daar gaan dinge gebeur. Jy moet het weet, kom ons, terwyl ek het nou vir jou sê, of terwyl ek het vir jou probeer wys, kom ons lees dit daar. Maar ons verlang dat elkeen van julle dieselfde ywer mag toon om te kom tot die volkome sekerheid van die hoop tot die einde toe. As jy begin te sien dat die lig breek en dinge gebeur, hou vas aan daai lig, hou vas aan daai geregtigheid. Dinge gaan gebeur, maar hou vas tot die einde toe, totdat die morester in jou hart opgekom het. Sodat jy nie traag word nie, maar navolgers van hulle wat deur geloof en langmoedige erfgename van die belofte is. So wat is die belofte in Christus Jesus? Seun van God, geregvaardig deur die bloed van Jesus Christus, en 'n tempel van die regverdige. Halleluja. En weet jy, hier die geregtigheid, en ek sê dit moet, soos Paulus sê, ek wens ek kon 'n vloek vir my mense gewees, hy sê, hy wens hy was 'n vloek vir die Jode, so, omdat hy die geregtigheid, en hier die geregtigheid, hier die standaard van God, is amper 'n vloek vir die kerk van die Here. Want mense kan nie en wil nie dit insien, dat die bloed van Jesus Christus op volkome prys betaal het nie. Hulle wil insien, dat Christus het my van sonde gered, maar die hemel help my as ek sondig. Want as ek 'n fout gemaak het, kanselleer ek die geregtigheid van God, en dit is die siening van die kerk van die Here. En dit is nie so nie. As jou sonde jou plaas, sê vir God sorry. En gaan aan met jou lewe, want die geregtigheid van God, as dit nie so was nie, dan is die skrif nie waar wat sê, as hulle wat eenmal geregverdig geword het, afvallig word, is daar geen offer vir die sonde meer oor nie. Waarvan kan jy afvallig word? Slegs van die volkome prys wat Jesus Christus betaal het, sy geregtigheid. En as ek die geregtigheid van God verwerp deur die bloed van Jesus Christus, watter prys moet God nou betaal? So, die skrif word uit konteks uitgeplaas, om sonde die hoogtepunt van die kind van God op aarde se bestaan te wees.
En wat sê dit vir ons? Ons raak dienaars van sonde en nie dienaars van geregtigheid. Is dit nie so nie? So ek my hele lewe is ingestel, ek moet net nie iets verkeerd sê of iets verkeerd doen nie. Terwyl ek my lewe moet instel om te sê, wat sê God? En wat doen God? En wat het God gedoen deur Christus Jesus? Nou vat ek daai standaard van God en ek plaas dit op 'n sonde standaard. So wat maak ek? Ek verwerp wat God in Christus gedoen het. En ek weet ons het almal hier, ek weet ons het hierdie stap hierdie pad daagliks van ons lewe veroorsaak hierdie ding 'n skuldgevoel. Smile maar, ek veroorsaak hierdie ding 'n skuldgevoel. Maar Christus het die skuldgevoel en die prys vir skuldigheid teenoor God ook sy bloed daarvoor besprinkel. In die heiligdom. En ons hou die heiligdom toe, omdat ons dienaars van sonde is. En wat sê die skrif? Ek is nou sommer 'n bietjie weg uit my. Hy sê terwyl hierdie eerste tabernakel, nou ruk ek die hele ding uit verband uit, maar hy sê terwyl hierdie eerste tabernakel staan, kan die tweede een nooit tot stand kom nie. Met ander woorde, het die lig van die evangelie van Jesus Christus, daar die stad op die berg, daar die môre ster wat in my hart moet opgaan, sal nooit opgaan nie, want ek hou die eerste tabernakel aan die gang. En wat sê die hulle wat die bedienaars van die eerste tabernakel was? Hulle het jaar vir jaar dieselfde offer gebring. Omdat die offer van sonde nooit 'n skuldige gewete kon wegvat nie. So hulle kon nooit nader aan God kom nie. Maar die bloed van die kruis het haar die skuldige gewete weggevat. En nou kan ek met vrymoedigheid na God toe gaan en sê, Here, ek weet, ek het die merk gemis, maar dankie vir die bloed. Maar ek bly nie daar nie. Ek stap onmiddellik oor daarna toe, wanneer ek nie vergifnis gevra het nie, die vergifnis beleef het. En dan raak geregtigheid deel van my lewe. Halleluja. Hebreërs 11. As ons geregtigheid verwerp, is dit so goed om te sê, Here, jy het 'n tweedehandse prys betaal. Jy het die prys net halfpad betaal. Hy het hom wat sonde geken het, sonde gemaak sodat ons die geregtigheid kan word. Here, jy het dit geword, maar eintlik moet ek iets doen om geregverdig te word. So Here, jou prys, jou bloed was nie 'n volkome offer nie. Jy het 'n halwe prys betaal en nou moet ek as mens byvoeg wat God onmagtig was om reg te kry. Hoor jy wat ek sê vanmôre? Daarom sê God, ontwaak tot geregtigheid. Word wakker tot geregtigheid. Jou eie geregtigheid is soos 'n vuil kleed voor my. Hy sê, dis soos 'n wegwerpende kleed. En nou staan ek voor God en ek sê, Here, ek het die bloed aanvaar, verifieer my vir my geregt, vir jou geregtigheid. Dit maak mos nie, dit kan mos nie reg wees nie. Kom ons bly gou na 1 Johannes toe. Miskien gaan, en ek hoop vanmôre dat hierdie lig van die stad, hierdie lig van God, hierdie lig wat op die berg is, gaan vanmôre in jou binneste deurbreek as die môre ster wat die dag vir God aankondig. Hoor jy wat ek sê vanmôre? Dat die môre ster opgaan in jou hart en die dag vir God aankondig, soos wat hulle wat in duisternis sien, sê die dag het deurgebreek, sodat hulle wat in duisternis sal sien, die lig van die geregtigheid van God skyn werklik in mense se lewe.
1 Johannes, 1 Johannes hoofdstuk 5, en ek, dan gaan ek terug naar Romeine toe, 1 Johannes hoofdstuk 5, halleluja, ek wil net gauw vir die daar vers 9 lees, en ek gaan weer terug naar 1 Johannes toe ook, en ek gaan vir u probeer, een geweldige vraagstuk in die kerk van die Here Jezus vanmorgen beantwoord in dit wat ons hoor. Een geweldige vraagstuk gaan ek probeer beantwoord. Hy sê in Johannes, 1 Johannes 5 vers 9, as ons die getuienis van mense aanneem, die getuienis van God is groter, omdat het die getuienis is van God wat hy aangaande sy Seun getuig het. Right? Wie in die Seun van God glo, het die getuienis in homself. Hy wat God nie glo nie, het hom tot 'n leenaar gemaakt, omdat hy nie die getuienis glo, wat God aangaande sy Seun getuig het nie. Right? Ons weet, dat die Seun van God, is die geregtigheid van God. En wat was die aanklaer van die godsdienst teenoor Christus Jezus? Wat het hulle om mee aangekla? Jy wat een mens is, noem jou Seun van God. Maar wat sê vir hulle? Die skrif sê, het ek nie gesê, julle is gode en die seuns daarvan nie. En as die skrif dit sê, kan niemand die skrif ongeldig verklaar nie. Met ander woord, dit staan soos 'n paal bo water, niemand kan dit ongeldig verklaar nie. Nou hy sê, ontwaak tot geregtigheid. Romeine, kom ons gaan terug, hou jou vinger by 1 Johannes, ons gaan terug na Romeine toe, Romeine hoofstuk 6, en ek wil vir die dag vers 16 lees. En nou moet jy nie skrik nie. Want ek gaan vir jou die kwelvraag van die kerk van die Here Jezus antwoord vanmorgen uit die skrif uit. Right, hy sê, weet julle nie, dat aan wie julle jouself as diensknegte tot beskikking stel, om hom gehoorsaam te wees, julle diensknegte is van hom aan wie julle gehoorsaam is nie, of van die sonde tot die dood, of van die gehoorsaamheid tot geregtigheid. Aanhalingstekens. Gehoorsaam, of van die sonde tot die dood, of van die gehoorsaamheid tot geregtigheid. Kan jy vir jouself al 'n antwoord gee? Met ander woorde, as ek geregtigheid nie aanvaar nie, sonde van die dood. Maar ons dank God dat julle wel diensknegte van sonde was. Alright? Ek sien, maar ons dank God dat julle wel diensknegte van sonde was, maar van harte gehoorsaam geword het aan die voorbeeld van die leer wat aan julle oorgelewer is. Wat is hierdie voorbeeld van die leer? Geregtigheid. Want hy antwoord het, of gehoorsaam tot geregtigheid. Gehoorsaamheid tot die sonde van die dood, of gehoorsaamheid tot geregtigheid. En julle was diensknegte van dit. Nou sê, ontwaak net tot dit. Want as ek nie tot dit ontwaak nie, wat sê hy? Sonde van die dood. As ek dan Godse geregtigheid verwerp, wat is dit wat ek doen? Ek raak 'n dienaar van sonde.
En wat sê die skrif? Alle ongerechtigheid is sonde. Maar jij en ik, wat Christus aangeneem het, is niet dienstknegte van dit nie. Want ons gerechtigheid is uitgekanseleer, die aanklaar van die broeders is uit die weg uitgeruim, die voorskrifte wat jy kon aankla is uit die weg uitgeruim, die bloed van Jezus het het uit die pad uitgeruim. So wat maakt dit van mij wat dit aanvaar het? Die gerechtige van God in Christus Jezus. En as ek die kennis niet het, nie, is het oké. Okay. Maar als ik die kennis het en ik verwerp dit, wat raak ik het dienstig van die zonde? So wat maakt zonde? Dood. Dit maakt jou niet net dood, in jou, maar dit maakt jou ook dood voor die werking van Godse geest in jou leven. Want je is gebrandmerk in jou eie gewete. Je het een dienstnig geword, dat je gebrandmerk is, en ik wil niet en ik kan niet en ik zal niet gehoorzaam worden aan wat die geest sê nie. So ek raak gebrandmerk in my eie gewete. En wat is die uiteinde daarvan? Sonde en die dood. Halleluja. Nou kyk in Romeine 6 vers 20. Hy sê, want toe julle diensknegte was van die sonde, halleluja, hoor vanmorgen wat hy sê, as, want toe julle diensknegte was van die sonde, vers 20, was julle vry van die geregtigheid. Wat er vrug dan het julle toegehad van die dinge waar oor julle jou nou skaam, want die einde daarvan is die dood. Het ek iets uit context uit? Niks. Ek het niks. Met andere woorden, ongerechtigheid is sonde en dood. En ons was diensknegte van die sonde, maar ons het van harte gehoorzaam geword aan die leer van gerechtigheid. Halleluja. En nou wat sê, die genadegave van God, is dit wat in Christus Jesus is. Die loon van die sonde is die dood, maar die genadegave van God is die lewe in Christus Jesus. Prys die Here. So, op wat er geregtigheid wil u en ek staan maak? Of ons aanmeet? Op wat er gerechtigheid? Op die gerechtigheid van standaard, wat God is, of wil ons onszelf meet aan die gerechtigheid van zonde? En dit is iets wat ons in onszelf, en ik zeg het weer, en ik ga het weer, en ik ga het weer zeggen, ik zal nooit zeggen, zondag niet. Ik weet aan wie ik mij dienstbaar gemaakt. Maar ik laat niet zonde die gerechtigheid van God oorheers nie. Want als ik dit toelaat, is ik een dienstnag van zonde en niet van gerechtigheid. En alles wat ongerechtigheid is, is dood. So as die kind van God, ik zeg die kind van God, die gerechtigheid niet wil aanvaar nie, wat moet God met die boom maak? Met hom uitkap. Want die licht van God kan niet door sy leven breek nie, omdat zonde die demper is. En die deur is gerechtigheid. En ons maak die deur van gerechtigheid toe, en ons maak sit die demper van zonde op Godse gerechtigheid. So wat moet God maak met die boom uitkap? Nou wil ek vir jou een vraag vraag. As God jou dan rechtvaardig verklaar het, hoekom sê hy wat gemaakt is vir die maker, hoekom het jy my so gemaakt? Kan hy wat gemaakt is dan vir die maker sê, Here, hoekom het jy my so gemaakt? Ek wil so graag een dienaar van die sonde wees, maar jy het my gerechtig gemaakt. Nou vraag jy, het die pottebakker nie mag oor die klei om uit die een klomp een tot eer te maken en die ander tot oneer nie?
Nou gaan jy vir my sê, ja, okay, maar God het gekies dat ek tot oneer is. Nee. Die genadegawe van God het aan alle mense verskyn. En elkeen wat besef en aanvaar dat God se geregtigheid deel van sy lewe is, is 'n item tot eer van die Here. Hy sê mos daar's voorwerpe van hout en goud en silwer en erdewerk, party tot eer, ander tot oneer. Maar hy wat dit aanvaar, maak nie saak of hy goud of silwer of erdewerk of hout is nie, hy is tot eer van God. Halleluja. By God word daar nie onderskeid gemaak nie. Al onderskeid wat hy maak is geregtigheid of ongeregtigheid. En dit word uit die pad uitgevat. Of kan ek sê, dit word toegelaat dat die beskuldiger beheer het van jou lewe en bepaal wat in jou lewe gaan plaasvind en bepaal wat die uiteinde van jou lewenspad sal wees. Alright, en daarom vra hy Sobat eintlik en sê die môrester wil deurbreek, die dag het aangebreek en jy moet wakker word tot geregtigheid. Want alle ongeregtigheid is sonde. Nou wil ek terwyl ons in Romeine is, kom ons gaan gou daar na Romeine 1 vers 9 toe en dan gaan ek terug na klein Johannes toe. Onthou wat het hy gesê? Ongeregtigheid is sonde. Alright. Romeine 1 vers 9 sê, want God wat ek in my gees dien. Romeine 1 vers 9. Want God wat ek in my gees dien in die evangelie van sy seun is my getuie, hoe ek onophoudelik aan julle dank. Wat sê Paulus vir ons? Dit gaan oor my gemeenskap in die geregtigheid van God en nie oor die aanklaer van my vlees nie. So ek is nie 'n dienaar van dit nie. Ek is 'n dienaar van God in my gees, wat God my gemaak het, wat hy van my gemaak het. Wie ek is, waarin ek staan, wat my posisie voor God is, wat die bloed van Jesus Christus werklik gemaak het, juis om my van my sonde posisie af verlos te kry, sodat ek oor kan stap in die geregtigheid van God. As ek in my sonde posisie bly, kan ek maar net sowel hierdie plek van die, dan is ek 'n slaaf van sonde. En die kinders van God het hierdie geneigtheid. Ek hardloop oor die kruis heen en weer. Ek hardloop heen en weer oor die kruis. Want die oomblik as ek iets slegs gedoen het, dan hardloop ek terug na 'n dienaar van sonde toe. En ek sê weer, ons is nie dienaars en bedienaars van sonde nie. Met ander woorde, ek dien nie sonde nie en ek bedien ook nie sonde nie. Ek is 'n bedienaar van geregtigheid. En as sonde inkom, dan hanteer ek dit. Maar dit kanselleer nie as 'n bedienaar van geregtigheid. Amen. Kom ons gaan terug daar na klein Johannes toe. Klein Johannes hoofstuk 1. Nou ons het gehoor dat as jy geregtigheid is die lewe, ongeregtigheid is die dood. OK. 1 Johannes 5 vers 16. Here, laat dit vanmôre in die kerk en oor die lig in oor Suid-Afrika en iemand wat ergens in die wêreld is wat Afrikaans verstaan, hierdie boodskap hoor dat dit sal deurbreek ook in sy lewe. Hy sê, as iemand sy broeder 'n sonde sien doen wat nie tot die dood is nie, moet hy bid. En hy sal hom die lewe gee vir die wat nie 'n sonde tot die dood doen nie. Daar is 'n sonde tot die dood, daarvoor sê ek nie dat hy moet bid nie. Alle ongeregtigheid is sonde en daar is 'n sonde wat nie tot die dood is nie. Halleluja. Met ander
Kan ik dit dan zo so stellen? Als ik bij Jezus Christus uitgekomen het, en die gerechtigheid van God wordt verwerp, nadat ik die kennis van God heet in mijn leven, van die gerechtigheid van God, wat helpt dit om voor daar die persoon te bid? Kom ons antwoord net die vraag. Want hij het dood gekies, in plaats van die leven van gerechtigheid wat daar in Christus Jezus is. En als hij afvallig geraakt het van die bloed van Jezus Christus en die bloed onwaardig geacht het, waarvoor bid ek? Maar ik kan bid voor iemand wat niet verstaan die gerechtigheid en sê, Here, hier die dinge wat hij nou doen, kom ons kijken of ons hem kan oorbring in die gerechtigheid van God, zodat hij die leven van God in sy leven. Daar is een zonde tot die dood. Dit helpt niet, je bid vir hom nie. God is verwerp. Die gerechtigheid van God is verwerp. Hij het homself ongeacht voor die koninkrijk van God geacht. Hij het die bloed ongeldig verwerp. Wat is die nut? En dit is zo goed, ek gooi my parels voor een vark. En hij wil die parel niet heen. Hij vertrapt hem. Hij maakt met hem wat hij wil. En ik weet, ik verstaan als mensen wat die gerechtigheid van God niet beseft niet. Maar dit is ons, Paulus sê, ek is een bedienaar van die gerechtigheid van God. Ik werk samen met God om hier die ding te proberen posvat. Daar is partij mensen wie dit niet vandaag doorbreekt niet. Maar morgen, dan breekt die lucht dier, dan verstaan hy, ek is die gerechtigheid van God. Ek kan opstaan als een kind van God. Ek is oorwinnaar, want hy wat binnen mij is, is groter als hy wat in die wereld is. En vir daai ou kan ons bid, halleluja, want die lucht van God kan deurbreek. Maar daai ou wat gesê het, ek wil nie die lucht hê nie. Ek wil nie die gerechtigheid hê nie, wat is die nut? Maar vir daai ou, wat het nie begryp nie, vir hom kan ek sê, Here, gee my die regte woorde, skat het, wanneer ek met hom praat, dat hy sal begryp wat die bloed van Jezus gedoen het, sodat hy van die duisternis nie net oorstap na die lig nie, maar ook die lig wees. Ons gaan altijd sukkel. Ons gaan altijd sukkel met hierdie bedienaar van zonde en bedienaar van gerechtigheid. Als ik niet vernieuwe is of vernieuwe word in die geest van mijn gemoed niet. In die geest van mijn gemoed niet. Hoor je wat ik zeg? Als ik niet vernieuwe word in die geest van mijn gemoed nie. Hij wat in Christus is, is een nieuwe skepping. En hier die ding speel so hand aan hand met trek die volle wapenrusting van God aan. Nie my gerechtigheid nie. Niet mijn wapenrusting, die volle wapenrusting van God aan, zodat je weerstand kan bieden in die dag van onheil. Right? Staan dan vast, jullie lendenen, met die waarheid, die kennis, die waarheid om God. Die bereidheid voor die evangelie van vrede. Gerechtigheid. Kan ik het gauw lees in Efesiërs hoofdstuk 6? Ja, ik hoop, Here, ik hoop dit breekt deur. Halleluja.
In Efesiërs hoofdstuk 6, vers 13. Vanaf vers 13. Misschien zal dit ook dan nou een beetje opgaan. Misschien zal dit ook dan nou een beetje. Hij zei: daarom, therefore, wherefore. Zie je wat die Engels zei? Hij zei: wherefore, daarvoor, take up unto you the whole armor of God. Not the armor of Willem, not the armor of Christa, not the armor of Katrien, not the armor of Dan. Take the whole armor of God. Trek die volle wapenrusting van God aan, zodat jullie weerstand kan bieden in die dag van onheil. En nadat jullie alles volbring het, staande blij. Zien jullie dat? Nadat jullie alles volbring het, staande blij. To stand. Jere, ek het gedoen wat ek kan. Maar waarvoor ek staan, is wat Christus gedoen het. Alright, staan dan vast, jylle lendene met die waarheid omgord, met die borswapen van gerechtigheid aan. Sien jy dit daar? Stand therefore having your loins girt about with truth, and having on the breastplate of righteousness. Dit wat jou hart voor God bewaar, is die borstplaat van gerechtigheid. Bewaar jou hart bo alle dinge. En as koene aan julle voete die bereidheid vir die evangelie van vrede. Sien jy dit daar? And your feet shot. Skuif een bykie aan en is bykie terug, and your feet shot. And your feet shot with the preparation of the gospel of peace. Hierdie is nie vrede nie. Daai is vrede. En dan sê hy, behalwe dit alles, behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee jylle al die vurige pijle van die bose sal kan uitblus. He? Take above all, taking the shield of faith, wherewith you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. Met ander woorde, alles wat ek mee aangeklaag gaan word, kan ek in geloof kanselleer en is gekanselleer as gevolg van die bloed van Jesus Christus, en ek staan voor God vry, onskuldig en heilig. Halleluja. Hy sê, en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees, dit is die woord van God. Take the helmet of salvation. Hierso word vernieuwe in die gees van jou gemoed. Take up the helmet of salvation and the sword of the spirit, which is the word of God. Met ander woorde, as ek staan en die vijand kom, dan sê ek, so sê God aangaande my. En ek sê dit nie net nie, ek het dit in die, as een verlossing binnen in my wese, het God my ook bekend gemaakt, dat ek vrygemaak is van enige aanklagte. Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? Wie sal beskuldiging uitbring? God is dit wat regverdig maak. Wie sal aanklaag? En nou sê hy, in vers 18, terwyl jylle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die gees, en jy is daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. En vir my, so dat die woord my gegee mag word, as ek my mond oopmaak om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak.
Met ander woorde, as ek dit so mag stel, waarvoor sê God ons moet dan bid eintlik? Om die verborgenheid van Godse geregtigheid geopenbaar te kry. Die vraag vanmôre is, ai Vader, ek wil hê die môrester moet in jou hart opgaan. Wie kla jou aan om dit te kanselleer? Die sonde van die dood. En kan ek vanmôre 'n woord gee dat as ons daardie geregtigheid ten volle besef dat die môre ster vir jou gaan opgaan, dat die dag vir jou gaan deurbreek, dat jy die lig van God sal laat skyn, dat die geregtigheid van God sigbaar sal word, dat die skepping kan sien die verborgenheid van die evangelie van God is geopenbaar aan sy kinders en die skepping die kinders van God sal sien. En jy en ek moet besluit, en ons het die geleentheid en die voorreg om te kan besluit. Wie se dienaar wil ek wees? Nou sê Paulus, dankie Innes vir hy, for which I am an ambassador in bonds, that therein I may speak boldly as I ought to speak. So Paulus sê, waarvoor was hy in kettings? Nie net omdat Christus die prys betaal het nie, maar omdat sy eie nasie en sy eie gelowiges hom verraai het, omdat hy die geregtigheid van God bekend gemaak het. En ek wil vanmôre hierdie gebed doen, as jy saam met my wil in gebed staan. Halleluja. Vader, net soos Paulus partykeer gefrustreerd was, en net soos u Here probeer het om die boodskap van die evangelie in gelykenisse deur te bring, en u het met prentjies dit vertel en ingekleer, en hulle dit nie kon verstaan nie, nie kon begryp nie. Here, so weet ek ook vanmôre, dat ek staan en dit wat die Gees sê, kan ek nie vanmôre werklik in woorde uitdruk nie, Here. Maar ek weet vanmôre, Vader, dat dieselfde Gees van God, wat die diepte van God deursoek, en weet wat in die hart van God aangaan, ek vanmôre ook oor hierdie gemeente en oor die lig kan uitspreek, en vanmôre sê, Here, dat hulle in samewerking met daardie Gees, die diepte van hierdie waarheid sal ontdek, Here, sodat die lig van God in ons harte kan opgaan, ons die môre sterk, die dag kan aan uitroep, dat die dag van God aangebreek het, en Vader, dat ons kan opstaan, as geregverdigdes, deur die bloed van Jesus, kan opstaan as die geregtigheid van U, in Christus Jesus, wat die volle prys vir ons betaal het, sodat ons die volheid van die Godheid in ons lewe volkome kan geniet, en kan manifesteer, en kan tentoonstel, en ek sê dit vir u, en ek sê vir u baie dankie, en ek vra dit, Here, dankie, dat in hierdie dag, groot, groot, grondbreekwerk gedoen het, 'n braakland gebraak is, Here, sodat die saad, en die plant van die evangelie,